Ons tema vanoggend: Jesus is hier. Lukas 24 vers 36 tot 49. Kleopas en sy maat het die stukkie pad tussen Emmaus en Jerusalem sekerlik in 'n rekordtyd afgelê, want die nuus wat hulle aan die ander gelowiges moes oordra, kon nie wag nie. Almal moes dadelik daarvan weet. Wanneer hulle by die huis aankom waar die ander disippels daai sonnaand bymekaar was, vertel hulle opgewonde van hulle ontmoeting met Jesus. Hy leef! Jesus het waarlik opgestaan. Elke klein detail van hulle ondervinding daar op die pad tussen Jerusalem en Emmaus word bespreek en oor vertel. Dit was die grootste ondervinding ooit in hierdie twee disippels se lewens. Hoe brandend was ons harte nie, vertel hulle. Terwyl hulle nog besig is om oor hierdie dinge te gesels, hoor hulle die bekende, vriendelike stem van Jesus tussen hulle. Vrede vir julle. En daar staan hy. In lewende lywe staan Jesus tussen hulle. Kan jy jou die skok indink van hierdie mense? Petrus het alreeds vir Jesus gesien en Kleopas hulle het 'n middag saam met hom deurgebring, maar steeds is dit so verskriklik onwerklik. Net 3 dae tevore het hulle homself nog daar aan die kruis sien hang en hulle het met hulle eie oë aanskou hoe hy dood is. Nou staan hy hier saam met hulle. Is dit 'n gees? Die disippels bewe van angs. Jesus maar al te goed verstaan hoe hulle moes voel, want hier het hulle skielik die wêreld van die totaal onbekende betree, en vir enige mens sou dit skrikwekkend wees. Daarom stel hy hulle gerus en hy verseker hulle dat hy nog presies dieselfde Jesus is wat hulle onthou. Hy het nog steeds 'n liggaam waarin hulle kan vat. Hy eet selfs voor hulle 'n stukkie gebakte vis. Geen gees of spook is tot sulke dinge in staat nie. Dan begin Jesus vir hulle te verduidelik van die volle betekenis van alles wat hulle die afgelope paar dae beleef het. Hy verduidelik waarom hy moes sterf, natuurlik om te betaal vir hulle sondes, en waarom hy ook moes opstaan uit die dood. Hy verduidelik breedvoerig, maar hy wys hulle uit die skrif, die Ou Testament, waar al hierdie dinge haarfyn voorspel is deur verskillende profete. Vandag moet ons weet dat die verhaal van Jesus soos 'n goue draad reg deur die ganse Ou Testament loop, van die eerste hoofstuk in Genesis met die skepingsverhaal tot met die heel laaste boek. As ons met oop oë die Ou Testament lees, sal ons Jesus duidelik daarin herken. Dominee Dani Haasbroek het 'n boek geskryf met die titel Die Wonder van Jesus in die Ou Testament, waar hy verduidelik dat Jesus nie alleen in profeseë voorspel word nie, maar by verskeie geleenthede het hy ook persoonlik in die Ou Testament aan mense verskyn. In die 3 jaar wat die disippels saam met Jesus was, kon hulle steeds nie verstaan waaroor dit alles gegaan het nie. As hulle geweet het, sou hulle dinge dalk baie anders te benader het, en dit sou Jesus se versoeningswerk in die wiele gery het. Maar nou dat sy werk afgehandel is, maak hy hulle verstande oop, sodat hulle kan begryp. Skielik is dit asof 'n helder lig vir hulle opgaan en hulle verstaan van die vergewing van sondes en Jesus se versoening en alles waarvan Jesus nog die hele tyd vir hulle gesê het. Maar dan verduidelik Jesus ook dat alles nog nie heeltemal klaar afgehandel is nie en dat daar 'n wonderlike verrassing op hulle wag.
Hy gaan vir hulle 'n gawe gee, maar daarvoor moet hulle geduldig hier in Jerusalem bly wag. Ek dink nie die disippels het ooit in hulle wildste drome kon dink wat die geweldige omvang van hierdie gawe sou wees nie. In Handelinge beskryf Lukas hoe hierdie beloofde gawe uiteindelik op Pinksterdag aan die disippels uitgedeel is, toe die Heilige Gees in volle glorie die harte en lewens van almal daar teenwoordig kom vul het. Daar was hulle toegerus met ongekende en onbeperkte krag en wysheid, en hy het hulle lewens totaal kom verander en opgehef tot groot hoogtes. Die wonder is dat daai selfde Heilige Gees vandag steeds met alle gelowiges is, en dat hy ons steeds toerus en vul met presies dieselfde krag en wysheid wat die gelowiges daai tyd ondervind het. Maar terug by ons verhaal. Die klein handjie vol mense wat daai aand by mekaar was, was op die punt om moedeloos uit mekaar te spat. Kleopas en sy maat was al klaar op pad. Ons weet ook dat Thomas daai aand ook alreeds nie meer by hulle was nie, omdat hy net eenvoudig nie sy mededisippels se stories kon glo nie. Jesus het egter 'n verskil kom maak, en skielik het hulle nuwe hoop gekry. Uiteindelik, 'n maand of twee later, was 120 van hulle bymekaar op Pinksterdag, toe die beloofde gawe gegee is. Die entoesiasme van die klein handjie vol mense was so aansteeklik, dat nie minder nie as 3000 mense daai dag tot geloof gekom het. Dit is die soort van reaksie wat my en jou lewe ook moet uitlok. Dat ons entoesiasme oor Jesus so aansteeklik sal wees, dat almal sal wil meedoen. Kom ons bid. Here, dankie dat Jesus in my lewe gekom het en 'n verskil gemaak het. Help my om dit entoesiasties uit te leef. Amen.